Julle. Welkom terug hier in my rooi karretjie. So ek het hierdie awesome ding wat met my gebeur. Ek ry rond in Bloemfontein en dan oral waar ek stop, dan klim daar mense in my kar, waarmee ek dan kan gesels en so aan. En ek raak baie opgewonde dan as ek die woorde gebruik, wie het in my kar geklim, because dan kan iemand dalk in my kar klim. Dis tyd. Chris Comedian julle. Oh, wat? Goeiemôre. Ja, nee, ek hoor jy praat van kar, dus ek ja, wat gebeur Fokus, met die Chris, mense? moet fokus. Hoe gaan dit met jou? Ja, baie lekker, dankie. Ek is baie bly. Dankie dat jy my kar geklim het. Ek weet dit is bietjie weird, maar dis baie cool dat jy bereid is. Ja, ek klim in 'n stilstaan. Ons gaan nêrens nie. Ons gaan nêrens heen nie. O, ja, Maar dis ook oukei. Goed. Solank ons so op 'n verbeeldingsvlug gaan of Dit is mos nou net die op 'n ander ding. manier ergens Dit is gaan, nou of in net 'n gesprek, ja. Kom ons doen die gesprek deel. Goed. Nou kyk, ons gaan dit. Okay, cool. So 14 random vrae. Ek het 14. 14 random Moet vrae. ek vinnig antwoord? Jy hoef nie, maar goed, jy mag bietjie uitbrei. Maar goed. Goed. Okay. Oppas, want ek kan nogal uitbrei. Is hoor. dit? Ja. Okay, Ja, nie het te julle baie nie al dan in vier? daai geval. Goed, nommer 1. As jy enige ouderdom weer vir 'n dag kan wees, wat sou dit wees en hoekom? Dit hang af of ek met my huidige verstand kan gaan. I guess. O, goed, ja. So, ek go sal for it, sê enigiets. 10, ek sal 10, 10. ja, ek sal gaan na waar ek 10 is. Hoekom? Want op 10 was ek net mooi slim genoeg om te weet dat daar 'n wêreld buiten my eie is, maar heeltemal te dom om te weet hoe om daarmee om te gaan. Yes. En ja, ek was toe in die koshuis gewees. Al eintlik, ek het 'n droom gehad. So 'n jaar of 2 terug. Ja? En dit was 'n verskriklike volledige droom en ek was weer in standaard 2. Oh wow. Ja, en ek het teruggegaan soontoe en dit was 'n verskriklike lekker droom, want ek het teruggegaan met my huidige verstand en dis hoekom ek nou Yes. dink, ja. Jy sien, so jou binneste, jou onderbewussyn het jou voorberei vir die onderhoud. Jy besef dit, Ek nee. veronderstel so, ja. Of jou onderbewuste het my voorberei vir ons onderhoud of Yes, let's go with that. Okay, het jy al ooit gebungee jump? Ja. Het jy? Ek het ook. Ek het blou kraans gespring. Ja. Ja, nee, ek het gourits gedoen toe jy nog kon. En verlede jaar het 'n vriend vir sy 40ste verjaarsdag, toe het hy daar so in Sandton is daar so 'n huiskraan waar mens O, kan wragtig? afspring. Ek het dit ook en ek wou nie en hulle het nie eintlik plek vir my gehad nie en toe maak toe hulle sien, o, dis ek, toe maak hulle plek. So dit was ook nie Waar jy dalk bietjie spyt was toe nou. Ja, en die eerste keer het ek bloukrans gedoen as deel van 'n televisieprogram. Oh, En die tweede keer dat ek bloukrans gedoen het, was dit om 'n meisie te beïndruk. So dit is nou 4 keer altesaam, maar ek moet vir jou sê dat nie een van hulle vir my danig lekker was nie. So jy het van 'n brug af gespring om 'n meisie te beïndruk. Ek het van 'n brug af gespring That's om 'n meisie impressive. te beïndruk, ja. Wow. Ja, hoor jy, dit het nie Het dit nie gewerk nie, nee. Dit was op die punt van my tong om te Ja, vra. ja, nee. Nee, ek het al Okay. self 'n vleisbom van myself gemaak. Ek het al by 'n vliegtuig ook uitgespring. Goeie aarde. Ek het Ek wil een- ook daai doen, maar my man wil nie byt nie. Hy wil my nie laat gaan nie. Mooi. Mooi so. Mooi liefie. Okay. As jy ooit by die sirkus sou aansluit, wat sou jou act wees? Ek het al by die Moskou sirkus gewerk Regtig? as 'n usher, Ons 'n het se plek aanwys. plekaanwyser, 'n plekaanwyser, ja. Mag jy dan ten minste die show verniet gekyk het? Ja, nee, oor en oor, en wat ek toe ook gesien het is daar's 'n paar riller oomblikke. Wat met die trapeze, en dan was daar ook so 'n ding met die ou soos 'n hamster in 'n wiel, ook sulke interessante goed doen, en ook hierdie oomblikke is goed gerepeteer. Ek wil dit nou nie vir die mense bederf nie, maar There you go. as jy nou aand na aand, dag na dag dieselfde sirkus kyk, dan kom jy agter, o, selfs die spannende oomblikke Ah, jy is sien. goed voorberei. Dis soos ek het bietjie in radio gewerk en dis soos jy dink alles gebeur met 'n surprise in radio, nothing is a surprise in radio. Ja, ja. Dit is it's just O, wow, ja. Nee, none of that. Okay. Wat is een ding in jou alledaagse lewe waarsonder jy nie kan klaarkom nie? Sonder ek my beminde. Oh. Is jy 'n winter of 'n somersmens? Of 'n in-betweener? Ja, dis baie moeilik. Ek hou maar van al die seisoene. Elke seisoen het maar sy charme. Sy eie bekoring. Ek is in die winter gebore, so ek dink ek is dit gewoond. Ek is maar, so ek kry gou koud. Maar ek het ten minste met die jare die wonder van die Long John ontdek. Oh, fabulous. En ook met aardverwarming wat is wat hy is, ek het baie lank lank koud gekry. Dis nogal waar. Ek moet sê hierdie winter ook. Hierdie week is soos die koudste wat dit nog was die hele winter. Ja, En dis ook nie dramaties nie. Ja, ek onthou al brutaal koue tye in Bloemfontein die afgelope tyd, so. Okay. Wat is jou grootste slegste gewoonte? Slegste gewoonte. Man, weet jy, as jy kyk na my oor hierso, hy is van min of meer normale grootte. Okay. Maar jy kan ontset-end baie snert daar in gooi. Dis asof daar 'n trechter is en jy net liters en liters. So mense met sulke snert stories. Ek het ongelukkige simpatieke oor vir hulle. My beminde is gelukkig 'n bietjie meer brutaal, soos ek gesê. Ek is nie emosioneel. Maar as iemand eers Ag, so val mens mekaar maar aan, jong. As iemand eers kom sê, ag, maar weet jy, hierdie en hierdie en hierdie het gebeur. Ek luister verskriklik daarna. Okay. As jy nie in jou huidige beroep was nie, klassiek vraag, wat sou jy gedoen het vir 'n lewe? Ek sou graag in wel kyk, ek wou gaan bosbou swat het. O, okay. Ja, na skool. Bosbou dink ek sou baie lekker gewees het. Veldwagter dink ek sou baie lekker gewees het. Ek sal ook op 'n plaas wil. Iets met wild en stuff. Ja, buite. Buite, klink lekker. Okay, wat sou jy kies tussen 'n splinternuwe sportmotor van jou keuse of 'n classic ou kar? Ek sal waarskynlik die splinternuwe sportmotor neem om verkoop, 'n classic ou kar koop en met die ander geld iets interessant doen. Okay, beste van albei wêrelde. Raak jy nog senuweeagtig voor op die voor gaan? Nee. Been there, done that many times. Ja, dis maar net, dit is soos om vir, ek doen hierdie werk nou al 28 jaar. En as jy, gestel jy werk by die bank, al 28 jaar, en jy gaan op 'n Dinsdagoggend gaan jy werk doen, jy is nie danig gespanne nie. Ja, dis maar hoe dit is. Okay, alright. Sou jy eerder, as jy kon, 100 jaar in die toekoms ingaan, of 100 jaar terug in die verlede? En hoekom? Wow. Dit is weer eens 'n vraag met voorbehoude, want gaan ek met my huidige kennis in die verlede in? Let's go with no, want ons het nou nog gesê ja, kom ons gaan met nee. Alright, want as ek met my huidige kennis in die verlede ingegaan het, dan kon ek natuurlik dinge op so 'n manier gereël dat ek baie vinnig baie ryk sou word. Waar was ons 100 jaar gelede? Was 1917, dit was voor die einde van die Eerste Wêreldoorlog. Ek gaan nie met my huidige... Waar? Enige plek. Nee, enige plek, want ek sou nie in België wou wees in 1917 nie. Nee, maar dis 'n belangrike vraag. Dis 'n belangrike vraag. Ek sal ook nie in Ekwatoriaal Guinea wil wees in 1917, maar Suid-Afrika in 1917 was nogal nie te erg nie. Nie te bad nie. So ek sal, dit sou ek nogal geniet het om te sien. Dit is die veiliger opsie, want 100 jaar in die toekoms in. Ja, yes. Ek sal die toekoms kies. O, regtig? Dit was 'n vinnige change of heart. Okay. Want ek weet min of meer wat in die verlede gebeur het. Alright. Wat is jou eie gunsteling musiek om na te luister? Soos as jy in jou kar ry of whatever. Weet jy, ek luister baie min musiek. Oh. Ja, nee, ons het byvoorbeeld nou hier Bloemfontein toe gery vanaf Johannesburg. Ons het nie een keer die radio, ek jok. Ons het een keer die radio aangesit om vinnig na die nuus te luister. Wat ook iets is wat ek nie dikwels doen nie. Ons luister baie min musiek, want dit is werk. Nee. Dit is soos 'n loodgieter wat in sy vrye tyd onder die wasbak gaan lê en kyk hoe dit lyk. Miskien vat aan 'n pyp. Okay, maak sin. Wat was die laaste fliek wat jy gaan kyk het? Soos legit in 'n fliek met popcorn en 'n slushpuppie en alles. Weet jy, ek het oor die ry net so 'n bietjie links hier kom 'n kar, was net uit die pad uit. Chris Kabile bestuur my kar. Tik van my lysie af. Okay. Byna. Weet jy, ek het 2,5 jaar gelede het ek ophou, het ek die televisie uitgegooi. En toe daarna stelselmatig minder en minder rolprente begin kyk. En wat gebeur is, hoe minder jy dit doen, hoe minder charme het dit vir jou. Ja, jy begin al hoe minder. En nou die dag, toe besluit ons vir die eerste keer hierdie jaar, nou praat ek van Junie, besluit ons vir die eerste keer hierdie jaar, ons moet tog seker iets kyk. Ons kan nie so ver leef van wat aangaan nie. 2 ure gevat. Om my daartoe oor te haal. Ek maak toe 'n Kersbed, kry champagne en sjokolade. Rig die hele ding in en 20 minute in die rolprent in was ek so verveeld. Oh no. Dus ek net, Kan jy onthou wat jy gekyk het? Ja, The Danish Girl. Ah. Hy het nou pryse op Cannes gewen, toe dog ek, goed, dit is seker mooi kuns, weet jy, so dit sal seker lekker wees, maar ag, weet jy, dit was baie saai. En in 'n rolprentteater, ek weet nie, dis een of ander, kyk, in 'n rolprentteater kyk ek net skouspelagtige treffers, want dit is gemaak daarvoor. Ek wil nou nie 'n drama in 'n theater gaan kyk nie, want hoekom? Kom kyk jy op die rusbank as jy Ja, wil. net om die plotjies beter te kry. Ja. So, ja, dit was een of ander Marvel comics ding. Okay. Ek maak drie meisiekinders groot van 9, 6 en 2. So ek O, is hoe ek was is groot op die Beauty and the animasie. Beast toe gewees? Dit was amazing. Dit was amazing. Dit was regtig amazing. Okay. Sing jy in die stort? Soms. Ah. Soms. Nie altyd nie. Dit is meer 'n hoe ek voel as wat, oeh, die akoestiek en stort en sing. Ja. Nou, ek dink die akoestiek is fabulous nie. Ja. Maar jy. Ja, nee, het kan, want dit baie keer as jy in die oggend, as jy brom, dan kry jy nog wat te help om jou brom nog. Okay. Laaste een, wat is die beste grappie wat jy ken? As jy net. Die beste. Ek het nou 'n hele klomp grappe in my kop, maar hulle almal is verskriklik lank. So ek moet nou dink aan 'n korter weergawe van 'n grap. Moet nou net nie die punchline verloor nie. Ja. Ag, weet jy, nee. Ja, want kyk, die grappe is baie lank. Is regtig baie lank. Die vinnigste wat ek hom kan vertel is waarskynlik 3 minute as ek jaag. Dis 'n hele een. Ja. Ja, want kyk, dit is eintlik maar die reis. Dit is die manier hoe jy vertel en al Ek daai tipe investeer van veral in grappe wat baie detail het langs die pad en die mense. Daar's die grap van die papegaai op die skip, daar's die grap van Jan Wilkins wat teen Ivan the Terrible moes geveg het in Rusland. Okay, dan. Ja. Sal ek dit vertel? Ek meen, ek weet nie, ons het nie tyd nie. Nee. Ja. Next time. Maar Chris, baie dankie vir jou tyd. Ja. Dankie dat jy by kar geklim het. Graag gedaan, ja. Dit was baie cool van jou. O, kyk, ons is alweer hier by die My gastehuis. magtig, My kan jy glo? wêreld, so Round lekker trip. rondjie, Daar's ja. dit. Nee, maar dan is ek nou presies waar ek was. Ja, maar kan ek jou lift gee eers anders heen? Nee, ag, weet jy. Oh well, can't blame a girl for trying. Ek is doodgelukkig net hier so. Okay, dis Ja. fabulous. Gaan nou Okay. goed wees. Nou maar toe, Chris Chameleon everybody. Tot volgende keer. Bye. Totsiens.